'n afgetrede seerower wat sy pyp heeldag sit en rook het en 'n bietjie ram gedrink het. Jy drink ook mos so af en toe 'n ou glasietjie. Pyp en ram is nooit so sleg as jy doen. As jy in die Kaap groot word, dan ken jy daai storie. Daar gaan nie 'n dag verby as die wolke so oor die berg kom wat ek of my seunie vir mekaar sê van hinks in die duiwel is stook weer of hulle is weer doenig nie. Maar dit is my vreemd want dis terselfde tyd sê jy vir jou kind jy moet nie rook nie, maar hierdie fantastiese storie van, jy weet, van hinks wat so en dis dieselfde as jy sê vir jou kinders altyd moenie met vuur speel nie. En dan beloon jy hom en jy sê kom nader, kom ons druk hierdie malva lekker op 'n stokkie in die vuur en dit is een van my heel lekkerste kinderherinneringe. Daai goed wat jy op die vuur braai is net anderster. Ek dink jy kan dit ooit reg dupliseer nie. Ek vind baie keer in kombuisies wat met rook werk, hulle gebruik 'n baie warm rook tegniek. En as jy nie baie versigtig is met dit nie, dan kry jy kos vir daai dis amper soos 'n gebrande sigaret, daai nat sigaret. Dis glad nie lekker nie. Mens dink hierdie ou tegnieke is so maklik, maar dis eintlik 'n spesialis tegniek wat 'n mens net leer deur baie keer te oefen en definitief vir groot kuns. Ek dink jy luister hoekom ek gaan jag baie keer is om seker te maak daar iets geskiet word sodat ek 'n soetsie en niertjie en lewer kan eet. Ek is mal oor dit en dan gaan die bosveld vier, die hoe stiller dit is, hoe min mense kan sien, is ek op my gelukkigste. So jy gaan seker nie net sê ek weet nie hoekom ek so baie van Nick hou nie. Ek ben reg dat ek van hou. Is ek hou van geraas, ek hou van ligte en ek hou van besoedeling. 'n Paar kere wat ons veld in die semi-wildernis gaan, en toe het hulle nou stokbrood gemaak. En dit is 'n heerlike ding. Daai warm, krakerige rook brand aan die buitekant met botter. Ek meen dis hemels. Ek meen maar gebraaide brood is mos, jy weet, 'n heilige ding, né? 'n Braaibroodjie. Braaibroodjie. 'n Braaibroodjie is my ding. Twee snye brood, gesnyde winkelbrood. Winkelbrood, ja. Goewermentsbrood soos ons dit ja, ja. Baie botter, beide kante. Beide kante het daar. Okay, goed. Beide kante. Eie baie dun gesny. Dun gesny. Tomatie, baie kaas. Baie kaas. Hy moet so uitloop. Hy moet eintlik op die rooster uitloop. Sout en peper. Witpeper. Definitief witpeper, sê hy saam. Dis dit. Dis dit. Dis 'n hele heel belangrike ding. 'n Lekker op appelkoeskonfyt of bladjies. Nee. Dan verwoes jy hom heeltemal. Ons het nie 'n braaibroodjie nie, net jy maak dit. Absoluut. As ek nou vir julle nooi na braaihuis, moet julle maar julle eie braaibroodjies bring hoor. Maar ek moet wel sê, die broodjies sonder die tomate eet beter die volgende oggend. Ek eet nie 'n braaibroodjie die volgende dag nie. Ek sal twee voor ek my maaltyd eet, maar ek sal nie een die volgende dag eet nie. Dan mis jy alles. Die beste is 'n braaibroodjie die volgende oggend. Nee. Ek is jammer. Nee, dankie. Jy kan jou appelkoes kon vyf en jou ou braaibroodjie uitresorteer kry oor een gin. Dit mag dalk meer as dit vat. Vergeet van die braaibroodjie. Op volmaan vanaand. Volmaan.